Goeienaand vriende, ek en Noonie groet hier vandag ook hier uit die Babylon storing met die voels wat raas, prachtige natuurskoon hier rondom ons. En ek weet nie van julle nie, maar wanneer ek in 'n tuin kom, een mooie tuin kom of 'n plek soos hier, dan is dit asof die Here baie spesiaal met my praat. As ek kyk hoe prachtig die Here die natuur gemaak het, hierdie plante wat groei soos God het gedikteer het, en ek glo die plante is hier, hulle verheerlik God as hulle blom, en ons het die voorreg om dit te kan geniet. Dit is dan so spesiaal, wanneer ek in die woord van die Here lees, daar in Genesis hoofstuk 3, lees ons aan vers 8, die Here toe die tuin in Eden in die ooste aangelê, en die mens wat hy gevorm het, het hy daar laat woon. Was dit nie kosbaar geweest, dat die Here vir hom alles gee, wat die mens nodig het nie. En so eer ek die Here ook, vir alles wat hy vir my gee, ek het ore wat kan hoor, oë wat kan sien, ek kan ruik, ek kan proe, ek het sintuie, ek het hande waarmee kan werk, ek geniet gezondheid. En dan is ook baie mense, hulle kan nie hoor nie, maar in hulle verbeelding hoor hulle, doofes kan hoor in hulle verbeelding. Mense wat nie kan sien nie, in hulle verbeelding sien hulle. Dit is kostbaar hoe die Here vir ons al die gaves en talente gee wat ons nodig het, om in hierdie wêreld sy vrede kan geniet. Want alles behoort aan die Here. Ons levens, die geleenthede, ook hierdie natuur behoort aan God. En mag het wees soos hierdie natuur vir ons wees, so prachtig soos dit is, mag ons ook in hierdie tyd so kroon wees voor die aangesig van die Here. En die vrede van die Here in ons lewe het, tot verheerliking van sy kostbare naam. Kom ons dink vandag daaraan, die tuine waarin ons plaas, die voorreg die genade het vir ons gee, om sy vrede te kan geniet. Kom ons bid net saam. En Here, so vra ek om genade, dat jy asseblief ons sal seën in hierdie dag. Dankie dat ons seëninge kan tel. Dankie vir die vrede wat jy vir ons gee, die tuin wat jy vir ons kom uitlê, en dat jy by ons is elke oomblik en alles vir ons gee wat ons nodig het, om tot eer van die naam te kan leef. Help ons Heer om die vrede uit te straal, ook in ons harte en ons lewens, ook in al die mense rondom ons. As mense ons sien as hulle by ons huise inkom, dat hulle die tuin van God kan geniet, soos wat die liefde en die genade van die Heer in ons lewens gesien word. Die eer behoort aan u. Amen. Mag die Here vir u seën, mag jy regtig sy vrede ervaar. Kyk 'n bietjie rondom u of jy die mooie dinge kan sien soos ek nou vandag hier sien, ook in die lewe daar by die huis. Kom ons verheerlik die Here vir alles wat hy vir ons gee. Die Bybel sê toe die mens gemaak het, het hy vir hom 'n tuin gegee en hy die mens daar geplaas. Ons eer die Here daarvoor. Totsiens, tot ons mekaar weer sien. Hier is deel 1 van 4. Deel 1 van 4 volg ons. Ons gaan nog so 'n paar vir julle opneem oor gedagtes wat die Here met ons kom deel in hierdie kosbare tuine hier by Babylon storing. Tot ziens, tot mekaar weer sien. Die wilde van die Heer gekleed in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig, en hy kleed homself met lig, en duisternis moet vlug, begin en die einde, begin en die einde. En hoe groot en hoe groot is ons God, en ons en hoe groot is ons God, en almal sal sien, en hoe groot is ons God.